Goeiedag lieve luisteraars en dankie vir die voorreg om weer eens met u die oordenking van vanoggend te deel. Kom ons praat bietjie oor iets baie belangrik. Jy weet nêrens in die Bybel staan daar dat geld boos is nie. Inteendeel, ons lees in die 1 Timoteus hoofstuk 6 vers 10 die volgende: want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. Nou die Griekse woordjie vir geldgierigheid is philargyria, wat in die eerste plek dui op 'n liefde vir geld, maar dit gaan baie verder. Dit sê geld wat jou hele lewe, jou emosies, jou aksies en ook jou reaksies, jou persepsies beheer. Dit is die begeerte om meer en meer te spandeer op jou eie begeertes, ongeag enige iets anders. En dit is die wortel van alle kwaad. 1 Korintiërs 9 vers 7, lees ons die woord van die Here praat van geld as hy sê, watter soldaat moet ooit sy eie uitgawes betaal? Het jy al ooit van iemand gehoor wat 'n wingerd plant, maar hy het nie die reg om van die druiwe te eet nie? Wie pas 'n trop vee op en mag nie van die melk drink nie? Nou wat Here hier eintlik vir ons sê is, dit wat jy doen, 'n soldaat of 'n boer of net 'n gewone werk of 'n besigheid, jy moet dit doen na die beste van jou vermoë, want dit is jou vooruitgang wat finansies aanbetref. Die Here gebruik hierdie vers om jou te bemoedig en wat hy eintlik sê is, hou aan met werk soos nog nooit van tevore nie. Doen dit elke dag met geloof en met verwagting, want ek wil regtig hê jy moet finansiëel suksesvol wees. Jesus vertel 'n gelykenis oor hoe 'n regverdige rentmeester moet wees. Nou rentmeester dui op die verantwoordelikheid ten opsigte van dit wat jy doen, veral ten opsigte van jou werk en jou besigheid. Jesus sluit hierdie gelykenis af met die volgende woorde in Lukas 16 vers 10. Hy sê, hy wat getrou is in die minste is ook in die groote getrou, en hy wat onregverdig is in die minste is ook in die groote onregverdig. As jy dan nie getrou was in die onregverdige mammon nie, hy praat van geld, wie sal jy die ware goed toe vertrou? Weet jy wat sê die Here eintlik hier? As jy nie jou geld reg antwoord, raar volgens die geregtigheid van God nie, moenie meer van geld verwag in jou lewe nie. Hy gaan verder sê, en as jy nie getrou was in 'n ander se goed nie, wie sal aan julle jou eie gee? Weet Jesus stel dit baie duidelik, dat dit noodsaaklik is om regverdig te wees in aardse sake, veral jou finansies. Regverdig, wat die Here sê, jy moet dit spandeer. Dit is duidelik dat geregtigheid in finansiële sake noodsaaklik is om 'n voorbeeldige lewe te lei, en as ons dit nie kan regkry nie, hoe kan die Here ware rykdom aan ons toe vertrou? En jy weet wat, of jy nou baie min geld het en of jy welgesteld is, die Here vereis geregtigheid met wat jy het. Om moeite te doen om geld te verdien is nie verkeerd nie, inteendeel. Ons het in hierdie tekste gesien, dit is reg. Die Here wil hê ons moet moeite doen om meer geld te verdien, sodat ons in die eerste plek meer kan gee vir sy koninkryk. Ja. Maar as dit die begeerlikhede van die vlees is wat jou noop om meer en meer te verdien, dan ontwikkel jy baie gou 'n kritiese, 'n onvervulde, 'n onrustige en 'n onregverdige lewenstyl wat alles om jou negatief sal beïnvloed. Die Here wil hê jy moet finansiëel suksesvol wees, maar gaan ondersoek jou motiewe in die strewe daarna. Kyk, wat doen jy met jou geld? Wat betaal jy heel eerste wanneer jy jou geld ontvang? En dan sal jy weet of jy in die oë van die Here 'n goeie rentmeester is. Ek wil jou weer eens seën met hierdie seënwense van Paulus, nadat hy geld van 'n gemeente ontvang het en hy het genoeg ontvang om sy daaglikse behoeftes te voorsien, toe seën hy hulle op grond daarvan met dit wat ons lees in Filippense 4:19. Hy sê, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Ag Here, ek bid, help ons om goeie rentmeesters te wees. In Jesus' naam, amen.